Marita van der Vyver het haar loopbaan begin as journalis en later ook jeugromans geskryf. In 1992 verskyn haar blitsverkoper Griet skryf 'n sprokie en intussen het daar al minstens 17 ander boeke van haar verskyn, waaronder Wegkomkans, Dis koue kosskat en Die ongelooflike avonture van Hanna Hoekom. Marita, verskriklik dankie dat jy al die pad Johannesburg toe gekom het om vandag met ons te gesels. Ek is bitter opgewonde. Jy is een van my absolute skryfheroes. Vandat ek weet jy met so groot is. En ek het gedeeltes van Griet skryf 'n sprokie en Die dinge van 'n kind as tiener uit my kop uitgeleer. En hierdie stukkie wat ek hier het, is my absolute gunsteling deel van Griet skryf 'n sprokie. En ek weet hoe dit klink as ek dit uit my kop uit opsê, maar ek het gewonder hoe dit sal klink as jy dit vir my voorlees. So sal jy asseblief daar begin? Kom ons kyk waar sit. Oké, okay, so dis nie een stukje wat my gaan laat bloos nie, nee. Glad nie, okay. Laat enige iets jou bloos. O ja, ek bloos vreselik makkelijk. Nee, ek bloos vreselik makkelijk. O nee, dis een lekker stukje. Oké, okay, ek vertrou nie. Ek vertrou nie mans wat nie lees nie. Dis miskien waar my hele probleem begin het. Plaas dat ek kyk of hy van honde hou, soos my ma my altyd gewaarskeer, of hoe sy onderbroeke lyk. Haar suster Petra is 'n kenner van manse onderbroeke. Sy sê dit spreek boekdele, moet nooit 'n man met gate in sy onderbroeke vertrou nie. Sy hou ook nie eintlik van rooi onderbroeke nie. Sê dis 'n diktatorskleur. Maar ek kyk na sy boekrak, sy Griet. As hy Camus lees, is hy okay, vra Jans, en dit lyk of 'n lig agter sy brilglase aangeskakel word. So iets ja, Griet vat nog 'n sluk wyn en skud haar swart kop. Haar swaar kop. Griet vat nog 'n sluk wyn en skud haar swaar kop. En ek sien elke keer my gat. Marita, ek het gewonder, as jy nou so, nie jy nie, kom ons sê, 'n vrou soos Griet, of ek of jy, na 'n boekrak kyk, wat sou vir jou spesifiek knak aan 'n boekrak? Wat sou jou in die verderf lei as dit op iemand se boekrak staan? Ek onthou, nou gaan ek baie ding, jy moet pas sny hierna. Ek onthou keer het ek na 'n one-night stand wakker geword. In 'n kamer, dit was nie die persoon saam met my in die bed se boekrak nie. En daar was 'n groot, baie indrukwekkende boekrak. En hy staan toe op en hy stap toe na, nou kan ek nie onthou wat die titel van die boek was nie, maar dit was so 'n sappie Amerikaanse story wat almal gelees het. En al die duisende, was pragtige boeke in die rak. En al die duisende boeke haal hy toe nou daai ene uit. Dit is hoekom ek met hoe kom die verhouding nie verder gegaan het nie. Dat is een nacht. Dat is een boek ja, en dis ja, voorbij. Ja, nee. Dit is amper onvergeeflik. En die omgekeerde, wat is die een boek in iemand se raak wat jou sal het gaan uitgeen om wie jy is nie, maar okay. Wel, nou nie noodwendig Camus nie. Ek het hou baie van Camus, maar ek vertrou jy altyd mans wat net Camus lees nie. Weet jy, ek dink, dit hang natuurlijk nou af, as die Afrikaanse iemand is, sal ek nogal van hou, as daar paar digbundels op is, op die rak, ok? Seker maar, jy weet, Breitenbach, Antjie Krog, dink ek is nou maar my go-to van die, wat ek sal sê, ja, ok, jy weet, kom ons kan dat praat. So, die ander plek waar ek graag wil begin met ons gesprek, is, ek het gewonder of jy vir ons in woorde 'n prentjie kan skilder van jou woonplek in Frankryk, aangesien ons nie daar kan wees vandag nie. Ja, aangesien ons nou in 'n kombuis sit, my kombuis is baie belangrik. Ek het selfs een van my boeke, Die hart van ons huis, wat gaan oor die kombuis, maar ek het 'n blou kombuis, blou mure, en ook ooprakke en so, soos een bykie hier, in een werkoppervlak. My huis is een groot huis, tussen is een oud plaashuis, maar ons boer nie, in Wingerdlande, met 3 kersiebome achter, en het was toe ons gekoop, het was al die oud gebouwe van die plaas, by die huis het ons ongelukkig moes saamkoop, soos buitengebouw en skure en een silo en so. En ons het begin tuin maak, want vir die eerste keer in my lewe het ek 'n bietjie spasie, so ons het 'n vyeboom en 'n kersieboom en 'n appelboom en 'n paar olyfbome wat ons plant. En
Dit is vir my die wonderlikste ding op aarde, want ek is 'n girl van die suburbs. Jy weet, ek het nooit gedink ek het groen vingers nie. En ek kry so ongelooflike lekker kry om 'n appel te gaan pluk, jy weet, uit 'n boom wat ek self geplant het. Dit is lekkerder as om 'n boek te skryf. Werklik waar? Ek kry ja, want ek moet net weet nou, ek het al boeke geskryf. Oh, ek sê, mens is nooit, mens is net so goed as jou laaste boek, so jy is altyd onseker, maar ek bedoel, jy weet, ek voel, okay, dis nou iets wat ek nou al daarom seker al kan sê, ek kan doen na omtrent 20 jaar of 30 jaar, maar tuin maak is nog vir my helemaal iets niets, en vooral, ek sê, goed wat jy kan gebruik om vrugte te kan eet. Is 'n mens ook net so goed as jou laaste appel, of is daar altyd nog 'n appel wat jy... Ek dink dat jy moet altyd mik na 'n beter appelboom, want... Ek dink ook as jy tevrede is, jy kan dit nogal, baie analogie tussen skryf en tuin maak, want is ook daar, jy weet, jy moet die onkruid uittrek, soos jy in 'n boek die onkruid moet uittrek, en jy gee baie aandag, en jy moet nie sinies raak nie, jy moet nooit moed verloor nie, as jy bly die wurms al jou appels opvreet, en jy sê volgende jaar probeer ek weer, want dit het al, of laas jaar die olyfbome, kon ons niks doen met olywe nie, want daar was een of ander siekte, en dan probeer jy maar weer, soos met die boek, jy weet, volgende keer is dit beter. Ek graag weet, waar in hierdie wonderlike huis in Frankryk van jou skryf jy? Is daar een plek wat jou nou is? Hoe lyk dit daar baaste? Ja, ek het nou uiteindelik een room of my own. Wat ek al baie, ek het so af van tevore so in my slaapkamer geskryf en in die kombuis en al die plekke. Ek het nou, ons huis het, daar is 4 kamers boor. Dit is een groot huis, so evenredig huis. Dit is een deur so en dan sal so 2 verdiepings. Een groot ou houttrap wat oplei en groot breë gang met baie lig en plankvloere. 4 slaapkamers so, ons slaapkamer, en dan Mia's slaapkamer, en die gasse slaapkamer, en dan my werkkamer. So, want die seuns is nou eindelijk al so van uit die huis, en hulle het so'n hok in die garage, daar is so'n woonsteldeel, waar hulle kom met hulle, as hulle kom kuier met hulle vriende en meisies en alles. So, my kamer is, en daar is baie boeke in, daar is een hele muur is vol boeke, en verder is dit die mekaarste kamer in die huis. Dit is waar ek al my fotoborde in die mure plak, wat ek foto's wat ek het van skool af, was baie, baie foto's. Dat is nie, in die rest van die huis is daar, het was, weet, meer skilderye en sikker soveel goeders in die mure, bietjie foto's van kinders in die yskas. Maar is eintlik maar my kantoor, is maar my plek waar ek myself omring met my herinneringe. So daar's baie, daar is, ja, daar's foto's oral en baie boeke. Is jou herinneringe vir jou een belangrike source? Is dit waar baie van jou werk vandaan kom? Of is dit meer die visuele stimulus wat jou aan die gang kry? Ek dink dan van die boek af. Het verskil van boek tot boek. Jy weet, het is een boek soos dinge van een kind. Het sal ek dan natuurlijk dink specifiek aan my eie tienerjare in die 70's en selfs teruggaan na foto's en hoe dit gelyk het op school. Andersins, bijvoorbeeld toe ek die Blauw van Onthou geskryf het, wat gaan oor Portugal, een stukkie daarin is Portugal, het was baie belangrik en dan is ook baie ander deel van die Afrikaanse geskiedenis. Sal ek nogal, dis nie dat ek een pin interest het of een pinboard het, maar ek sal nogal foto's opplak wat specifiek miskien net een nice postkaart uit Portugal of iets te doen met wat afspeel in die baie lang gelede in Zuid-Afrika om bietjie dit te prikkel. Want ek dink, ek skryf nogal visueel, so ek het die visuele stimulatie nodig. Is die plek waar jy lees en die plek waar jy skryf dieselfde plek of lees jy reg deur die huis? O nee, ek is eintlik so verlig om weg te kom, want ek skryf nog agter 'n, ek moet sê, altyd 'n rekenaar, jy weet nie. Maar ek raak so moeg om vasgevang te word agter die rekenaar, dat ek baie keer met die hand enige plek in die huis sit of buiten in die tuin of in die agterplaas sit en maak en lees nogal oral in die huis en buiten. Baie meer. Het jy gunsteling leesplek? In die winter voor die kachel, ons het so'n groot ou leerstoel wat ek tweedehands op een plek gekry het op een van ons markte. En dit is een verskriklike lekker lees, want ek het een leeslamp op daar gesit. En ja, dit is my heel gunsteling. In die winter is ek eintlik soos 'n beer, ek hiberneer en ek bly en ons maak heel tyd vuur en ek lees. En ek skryf ook baie beter in die winter, want daar is nie versoekings daar buiten nie. En ek bly daar. Hoe gereeld kry jy tyd om te lees en hoe kies jy wat jy lees? Ek wantrou skrywers wat sê, hulle lees nie terwyl hulle aan boeke werk nie, want hulle gaan beïnvloed word of ek weet nie wat nie. Ek meen, hoe kan jy, ek denk altyd, as skrywers op hulle lees, hoe kan ons verwag ander mense met ons, en ek denk as jy wyd genoeg lees,
dan gaan jy nie beïnvloed word nie. Of alles beïnvloed jou klein bietjie, maar niks beïnvloed jou soveel dat jy 'n ander skrywer se werk gaan oorneem nie. Ek dink die gevaar is as jy nou vashak en net een skrywer lees, dan gaan dit. So ek lees baie baie wyd, maar ek lees nogal meeste fiksie, romans, ek lees gedigte, maar ek probeer die skrywers ook afwissel. Jy weet, ek lees baie baie wyd. Ek probeer byhou met Afrikaans, maar ek lees eintlik, so ek sê, meer in die wyer Engelse wêreldletterkunde. Baie keer is dit goed wat op die lys is vir die Man Booker prys. Jy weet, dit is so sulke, dan dink jy, en dan baie vertrou ek wat my vriende sê. Jy weet, meer as resensies eintlik. Ek het sekere vriende wat ek weet wat min of meer dieselfde leessmaak as ek het. En as so iemand dan sê, daai boek, dan weet ek maar. Jy weet, die kans is goed dat dit 'n lekker boek gaan wees vir my ook. So jy het amper so tipe van 'n informele boekklub of is jy enigszins betrokke by 'n meer formele leesgroep? Weet jy, die Franse doen nie die boekklub ding nie. Wel, ek weet, dit is 'n Anglo-Saksiese ding wat ons van Engeland en van die Amerikaners gekry. Ek dink ek het nou die dag in 'n Franse tydskrif gelees, dit begin nou so 'n bietjie pos vat. Maar ja, sadly, is daar nie so iets nie, want ek dink sy het nogal geniet het. En so ek gedwing het om meer Frans te lees, want ek is lui. Ek lees so elke nou en dan 'n Franse boek, maar jy weet, dit is net baie makliker om Engels of Afrikaans te lees. So nee, ek lees maar op my eie. Terwyl ons nou in die kombuis sit, moet ek jou vra oor Dis Koue Kos Skat. Die boek is weer uitgegee saam met die uitreiking van die fliek. Die fliek is nou in teaters. En ek het gewonder, dis maar die tweede maal dat een van jou boeke uiteindelik 'n fliek word. Ja. Baie sprake al gewees daarvan, maar dis die tweede een wat gemaak is en hier het ons nou. Wat dink jy het hierdie spesifieke storie vervilmbaar gemaak dat iemand dit kon in 'n fliek verander? Ja, wel, soos jy sê, dis daar was al sprake en ek dink baie van my films, van my boeke, het mense voel altyd as visueel en dialoog is lekker en so. So miskien is baie die geval dat hier het ons die geld met mekaar gekry om dit te maak. Dis gewoonlik, jy weet, mense het idees en dan kry hulle nie die geld met mekaar nie. Maar ek dink hierdie ene het nogal van die begin af 'n vrou van die verspreidingsmaatskappy van Times Media, ek dink sy was toe nog by 'n ander maatskappy, het vir my gesê ons die boek bekend gestel het. Destijds 2010, dink ek, 6 jaar gelede toe die boek uitgekom het, het na my toe gestel by 'n bekendstelling en vir my kom sê dit moet 'n movie word. Toe sê ek, jy weet, ek het nou so baie gehoor van my ander boek, sê ja, okay, jy weet, ons ja, wat praat met my. En toe vergeet ek soort vanaf van en ek dink die idee het weer begin opkom toe Elsabie Zietsman 'n een vrou vertoning daarvan maak. En toe het mense van die media maatskappy, van die verspreiders, jy weet die fliek verspreiders. Riekie, die vrou, het dit weer gesien en sy het toe geweet dat Dion Meyer 'n filmmaatskappy het en dat hy en ek bevriend is en ek weet dit het toe so gekom. Dion het my vir 'n drankie genooi op Stellenbosch op 'n sypaadjie daar en hy het gesê ons wil 'n movie maak en hulle dink nou hierdie ene is die ene. En toe draai hulle nou my rubber arm om te probeer om self die draaiboek op te skryf en toe ek nou weer sien, is ek sommer meer 'n vervaardiger ook, so ek was nog nooit so betrokke nie, jy weet. Met Hanna, hoekom destyds het ek die draaiboek wel goedgekeur? Maar ek was glad en ek was baie bly toe ek hoor dat Anna Mardi een van die hoofrolle speel. Ek was baie tevrede met die mense wat hulle gekies het, maar ek het baie minder van 'n sê gehad. So selfs al is jy nou baie betrokke by hierdie fliek, is fliek 'n hele ander proses van 'n klomp mense wat saamwerk en dis 'n totaal aparte ding van die boek wat waarin jy baie op jou eie werk. Ja. So ek net gewonder, hoe voel jy oor die verhouding tussen daai twee produkte? Dis baie lekker. Dit is soos spansport teenoor alleensport. Jy weet, dit is vir my en ek is nie eintlik 'n spansport mens nie. Ek is meer van 'n loner van skool af al. Maar dit kan baie alleen wees om heeltyd daar te sit, veral as ek nog boonop in 'n ander land sit, en met min klankborde en daai ure en ure, veral as jy roman skryf, weet jy, maande, jy weet, ja, jare, soms sit jy nou daar en jy alleen op jou eie. En wat ek toe die eerste keer die lekker van saamwerk in 'n span gesit in die boekbedryf is toe ek het twee kosboeke uitgegee. Somerkos en Provas, nou nie, want baie mense dink Koue Kos Skat is 'n kosboek, maar jy weet, is Somerkos en Provas en dan al Winterkos en Provas en toe het ons gewerk saam met 'n fotograaf, Lien Botha, wat ook 'n wonderlike skrywer is en my gesin is betrek en mense op die dorp en nou was jy
span. So dit was baie lekker. En toe dieselfde gevoel gehad met hierdie. Toe ek nou op die ou en die draaiboek geskryf het saam met Etienne Fourie die regisseur. Hy was ons mede draaiboekskrywer en ek was ook op die stel geweest vir die helfte van die tyd. Dis lekker. Dis jy weet jy voel soof jy is deel van 'n team. Jy sit nie so alleen nie en dis nogal magic om te sien hoe karakters wat eintlik net in jou kop bestaan het lewendig word. Dit is baie lekker. En dis die tweede keer dat Anna Mart in 'n fliek speel wat een van jou boeke is. Is dit blote toeval of is sy 'n gunsteling van jou? Ek en sy loop al 'n lang pad saam want ons het sy het een keer omdat ek 'n rubriek skryf vir Sari ook, het sy het ons 'n toer gedoen en my van my rubriek is uitgegee in boekvorm en sy het dit voorgelees. Dis een van die dinge wat ons sy het die blou van onthou op die radio voorgelees vir omtrent 'n jaar lank. Maar dit is alles dinge wat toevallig gebeur het. Jy weet, dis nie dat ek gesê dit sy is toevallig gekies vir die ongelooflike avonture van Hannah Hoekom om die rol van die ma te speel. Want toe ek nou die draaiboek van hierdie skryf, toe ek nou begin probeer, nou die eerste, toe moet ek nou dink aan iemand wat daai rol kan speel om het, weet, om het reg te, dis net makliker om 'n draaiboek skryf as jy aan 'n aktrise dink, al weet jy nie of sy die rol gaan kry op die oomblik nie. En toe dink ek nou, toe kan ek amper nie iemand anders as Anna Mart dink nie, want weet jy wat, haar ouderdom is reg, haar looks is reg, haar wat is die woord ek soek, range, jy weet al, wat sy kan speel, van sy kan baie snaaks wees, sy kan baie ernstig wees, weet, sy kan dit alles doen. Ek dink regtig, ek het van tevore al gesê, sy is ons eie Meryl Streep, maar ek dink, ek kan nou begin sê, Meryl Streep is Amerika se Anna Mart, want sy het my so beïndruk. Toe sê ek vir Dion en die vervaardiger, sy sê, oké, vra asseblief net heel eerste van Anna Mart, voor jy vir enig iemand anders vra. En toe sê sy, ja. Sjoe, so dit is ek baie bly. En toe ek kan nou uiteindelik sien, en jy weet, in almal agter die kameras, was net so, jy kan nie anders as om beïndruk te wees met haar, as jy sien hoe sy gewerk het nie. En die kamera is mal oor haar, jy weet. Dit is 'n lekker rol vir 'n ouer vrou, maar sy is beautiful. Jy weet, dit is net, sy het net soveel sterkte in haar spel en in haar gesig. So, daar's by jou in baie van jou boeke 'n kos tema, jy het al kosboeke uitgebring, so daar is 'n verband tussen boeke en kos by jou. Ja. Maar nou wil ek weet, is daar ook een tussen kos en skryf? Eet jy en kook jy spesifieke goed terwyl jy skryf en het dit 'n invloed op wat uitkom op papier? Hy, dis nogal interessant, weet jy, ek het nooit daar al gedink nie. Ek het eindelijk rarig begin belangstel in kos, toe ek my Fransman ontmoet het, 20. Voordat het ek belangstel in eet, nie in kook nie, nie weet nie die maak van die kos nie. En toe het vir my lekker geword, ek het nie die selfvertrouwe gehad om, denk ek, om self te kook en so, en ek het so nou en dan een paar mense genooi, maar toe is my vis ek lekker geraaksam met hom. Maar nou is ek verskriklik bederf, want jy weet, om 'n man te hee wat so mal is oor kos, as ek rarig waar in 'n boek inraak, die, ek my sê so, en so na die eindpaalse kant toe, dan is het te moeilik om eers te konsentreer, as van my ervaring sal ek dan net 'n stuk brood gryp en, maar dan maak hy kos. En sorg dat ek gaan sit en laat ek eet, jy weet, en laat ons as 'n gesin nog sit saam eet. Ek moet sê, dis die een gesonde ding wat ek wel, een verskriklik gesonde ding in Frankryk, want van tevore, toe ek in Suid-Afrika alleenloper was, vir al as ek in een, jy weet, dis nie dat ek vergeet van eet nie, maar ek sal soms staan voor die yskas junk food, jy weet, prop in jou mond net om bietjie energie te kry om aan te gaan. En nou het ek, is ek baie meer, ek sit vir etenstye, selfs as ek stoksel alleen by die huis, kinders by die werk, ach, kinders by die skool, man by die werk, dan sal ek vanmiddag ete gaan sit. En ek maak vir my iets, ek maak 'n slaai, of ek eet gesraanse oorskiet, maar ek gaan sit en eet het. Ek sta nie so en eet uit die yskas uit nie. So, maar nie spesifieke kos nie, dit het, maar weet jy, van my heel vroegste boeke was daar altyd 'n kos. Voor ek self, daar is altyd 'n middernagfees, of as mense wat om 'n tafel sit, soos 'n wegkomkans, en dit het ek eers later besef, as jy nou terugkyk, dis mos maar soos drome, eers later dan kan jy sien, daar loop so streep deur, so. Vanaf is dit my verskoning, as ek so voor die yskas staan en eet, sê ek net, as ek moet boek allemaal. Ja. Dis my verskoning. Jy moet dan net ook iemand kryp, wat jou kan kos maak. Ja, wel, dis die ander optie. Kyk, so die laaste een in hierdie afdeling, jy het nou gepraat van midde in 'n boek wees en hoe mens wegraak daarin. Hoe vorder jou nuutste boek? Is hy klaar?
Ja, ja, wel, het is ons altijd... Het is eind over till the fat lady sings, of een boek is niet klaar nie. Ek is altijd verstom der mense, wat as hulle die laatste sin skryf, dan dans hulle deur die huis, spring op en af en so, want vir my is het altijd so anti-klimax. En het is nooit die laatste sin nie, want dan nou moet die boek geredigeer word, en dan sal baie keer sal volgende weergawe, en dan is er die proeflees, en in hierdie geval, soos my misverstand, wat ek nou klaar schrijf, dan moet het dan nog, dit gaan vertaal word, en dan lees, jy weet so, dit is eindelijk as ek die boek die eerste keer in my hand vasthou, dan voel ek, jy weet, dan het ek so klein oomblikkie van, tjoe, dit is nou lekker, it's done. Dan moet jy begin bemark, so, dit is eindelijk een eindeloze proces. Maar die boek is klaar, misverstand, wat vroeg volgende jaar uitkom, in die sin van dat ek dink, ek is nou, die veranderinge gaan nou kleiner veranderinge wees, miskien, dit is klaar geskryf, dit is door een paar mense gelees, daar is verslag gewees, dit is geredigeer, die vertaling gaan nou begin, daar gaan dalk nog veranderings kom, maar ek dink die grootste gros van veranderinge is nou, mense met wat klein goedjes die uitdal tot aan die einde. Ek het arends gelees dat jy begin gewoonlik een boek met een soort van een klein biografie van die, of biografie van die verskillende karakters, jy begin by die karakter. Altijd, ja. Kan jy miskien vir ons so'n klein biografiese skets gee van een van die karakters in misverstand, of sal het te veel verklap? Nee, ek kan nogal. Ek dink dat sy baie lekker, sy is nie die hoofkarakter nie, sy is Jackie van der Merwe van Pniel, van die Swart van der Merwes, wat een jong vrou is, wat een jong journalis is, wat gatvol raak vir journalistiek, en sy is bietjie gat vol vir skrywers ook eintlik, want sy doen baie literêre goeders, en dan gaan sy Parys toe om te doen, sy gaan doen op pairwerk in Parys, om haar Frans te verbeter en om haar chaotiese liefdeslewe bietjie te probeer regruk, wat nie noodwendig gebeur nie. So sy is 'n karakter wat die hoofkarakter Willem Prins raakloop daar. In Parys, en hulle weet daar is saal, so gaan speel het oor 4 dae af, en is die klomp Suid-Afrikaners wat vastgevang word in een specifieke naweek toe, toe die terreuraanvalle in November laas jaar gebeur het, so, ja, en dan sal allerlei ex-vrouwe van Willem Prins en kinders en so aan, wat ook sê het. Dan het het nogal vinnig gegaan, van November af, en as jy nou vir die boek is klaar, is het gewoonlik vir jou so vinnig? Nee, het is gewoonlik baie stariger, en eindelijk het hierdie story kom al aan van baie lang, en ek het begin notas maak van baie lang, en ek het begin skryf, ek was halfpad door my story, dit het die naweek, dit het afgespeel op die naweek, toe die terreuraanvalle van 13 november sit, toe rukte die mat helemaal onder my uit, want wat doen ek nou met my story? Ek meen, jy kan nie maak of die karakters die naweek in Parys is, en die bom, die weet daar was, niks het gebeur nie. Ek kon het ook hier die volgende naweek maak, want ek het dadelijk besef, maar Parys gaan nie meer die selle wees, dit is nou nog een noodtoestand in Parys. So, al wat ek kon doen, behalwe om die story so al het half te laat afspeel in een kamma-kamma wereld, was om dit in te werk by die story. Want ek het geskryf een ontmoeting tussen die hoofdkarakter en sy soon, vrijdagmiddag 13 november in die Rodin, die Rodin Museum. En toe, dis waar ek was, toe dit gebeur het. So toe, en toe het ek so, toe was ek so 1 of 2 bykie, jy weet nie lekker geweet wat ek doe nie, en toe besef ek net, toe weg, gaan ek net aan. Gaan net aan? Ja, toe gaan ek net aan, en dat hulle een nouwe ontkoming het, in een restaurant, die vrijdag aand en so. En dan, ja. So, maar ek, want dit is, jy weet, ek begin altijd een story, ek sê met karakter, ek weet nie hoe dit gaan eindig nie. Ek het nie geweet hoe dit gaan eindig nie, en toe kom daar een hele nieuwe stel van dinge by, wat die einde ook beïnvloed het. Allemaal focus nou op hierdie storium, op dis koue kosskat, die film, en miskien bly die boek wat die oorsprong daarvan was op die oomblik bietjie agterwee, maar wat dink jy in die film is nog steeds eg literêr, het mooi oorgedra uit die boek uit na 'n fliek? Ek dink ons het baie reg gekry om die kern te behou, jy weet. Wat natuurlijk lekker is, ek hoop mense fokus op die boek ook, want met die ongelooflike avonture van Hannah Hoekom laas uitgekom het, toe daar sommer 'n klomp extra exemplare van die boek verkoop, en dit is hoekom my mens nou, mens wil graag hee, mense moet eindelijk die boek lees voor hulle die film gaan kyk, dis moes die ideaal, maar dan moet hulle nie dink, die film is woord vir woord die boek, dis moes onmoontlik, dis die boek wat afspeel omtrent 8 jaar, ons moes die kern bou, ons moes rarig, jy weet, kill your darlings, dit is die zwaarste vir my gewees, ons het een van arme Clara Brandt se kinders moes ons wipe, jy weet, dit is so erg, want van die 2 tienerseens het ons 1 seun gemaakt,
So daar is sulke dinge, daar is Anaïs, die ander vrou, die nare ander vrou, het nie in die fliek 'n tweeling nie. Gaga en Sisa is hulle naam by die boek. Ons het vir Gaga en Sisa ook uitgekry, want dit raak net, jy weet, weer eens, dit kan as jy 2,5 uur fliek het, kan jy, maar jy moet, so alles op die ouend wat nie ons Clara, wat met Clara gebeur, en 1 of 2 hoofmense rondom haar, jy weet, dit is waarop ons gefokus. En ek dink dit bly daar, die basis van die story bly daar. Die kos, die lekker kos en so bly daar. Die musiek wanneer sy so luister bly, jy weet, soos ons het daai elemente probeer behou. Maar ja, die periferie het ons nogal geskraap. Se Tafelberg Uitgewers het hierdie jaar 'n heruitgawe gedoen van Die Dinge van 'n Kind. En ek het die boek onmiddellik weer gelees toe ek hom ontvang het van die uitgewer. En dit was vir my merkwaardig om te sien toe ek my foto oplaai op sosiale media van die boek. Wat 'n wye verskeidenheid mense reageer. Lekkerste leesstof. Ek het hierdie boek, ek was mal oor hierdie boek, maar soos ou mense, jong mense, mense van wie mens glad nie sou verwag dat hulle ooit hierdie boek gelees het nie. Dit was vir my 'n heerlike verrassing om te sien, maar dit het my ook laat wonder, wat dink jy is dit van hierdie storie? Wat vir mense, waarby mense soveel aanklank vind. Weet jy, ek dink dis daai klassieke ding van 'n getting of wisdom story. Wat dis mos maar amper, ja, losing of innocence. Nee, dis 'n verlies aan onskuld. Ek het geskryf dat ek gedink dis waar dit gaan. Op alle vlakke. Politieke onskuld, seksuele onskuld, morele onskuld. Wat jy verloor, wat hierdie karakters verloor op daai ouderdom. So ek dink baie mense, dis maar net iets wat almal van ons tog maar op 'n manier moet deurgaan. Dit en dan ja, en dan ek dink dis baie dis is 'n tydperk, eintlik 'n akelige tydperk, maar tog 'n interessante tydperk om te skryf van jong wit seuns wat grens toe gaan in die jare 70 en wit tieners wat in 'n gekke paradys lewe. Ek dink dit is die ding wat ek wil. Daarom was dit vir my lekker om dit aan die in die loweryke laafveld, die groenigheid en die piesangbome en daai lushness. Want dit is soos 'n paradys waarin hulle gelewe het, maar eintlik eers aan die einde as hulle besef moet 16 Junie 1976 in Soweto en dan besef, daai besef van dis tieners van dieselfde ouderdom wat heeltemal ander kwessies het. So dit is miskien, ek weet nie. Ek is altyd verbaas met boeke. Sekere mense hou hoe mense kan voorkeur hê vir daai storie of daar's mense wat wegkom kans elke jaar oorlees dan, jy weet. En daar's mense wat net grietes, jy weet. En so ek weet nie, dis my lekker want dan beteken dit ten minste skryf ek kan seker nie dieselfde boek oor nie. As mense so sterk kan voel dat dit is die gunsteling, dit is waarvan ek hou. So, in hierdie boek is daar sommer binne die eerste paar bladsye, ek het hulle so gevou elke keer as ek enetjie sien, 'n klomp verwysings na boeke, verskillende boeke, verskillende skrywers. So, boeke is vir Mart wat die hoofkarakter is, 'n anker in haar lewe, dis 'n verwysingsraamwerk. En ek het gewonder of dit vir Marita van daardie ouderdom dieselfde. Dit is nie toevallig dat Mart Vermaak en Marita van der Vyf dieselfde voorletters het en toevallig op dieselfde plek gewoon het op daai ouderdom nie. So is dit vir jou ook die geval gewees? Ja. Boeke, ek dink ek het my lewe gered as 'n tiener. Maar ek was wel, jy wil ook graag, jy wil nog nie gesien word as 'n boekwurm nerd nie. Jy weet, so jy wil ook nou, jy weet, hang out with the cool kids. So partykeer, ek onthou een van die dinge wat ek gedoen het, almal in die koshuis het 'n boek gelees wat ek gedink het, almal het daaroor aangegaan. En toe, ek wil ek ook die boek lees, dit is my so simpel boek. Toe maak ek of ek daarvan hou. Om hulle so dat die kinders van my kan nou sit, hulle nie dink jy snobisties of jy dink jy's beter as hulle omdat jy nou ander boeke lees en sê ek, "Ooh ja, dis fantasties." Maar en ek dis 'n verraad wat jy teenoor jouself pleeg wat jy amper die res van jou lewe bybly. Jy weet hoekom? Hoekom het ek dit gedoen? Hoekom het ek gemaak of ek hou van 'n boek waarvan ek nie hou nie? Maar op daai ouderdom is daai peer pressure is baie belangrik, né? So en dan ja, byvoorbeeld die verwysing na Andre P. Brink wat ek onlangs in Nederland gelees het op 'n huldeblyk aan Andre P. Brink, want ek het was, jy weet, dis die ouderdom wat ek Brink ontdek het in Breitenberg en Antjie Krog en so aan, sê dit, o, daar's 'n ander wêreld daar buite.
Is daar specifieke boeken wat jij onthoudt buiten Brink en Krog en Breitenbach, wat voor jou uitstaan uit die era, wat werelde voor jou opgemaakt het? In Afrikaans nie, hulle was rarig, dit was die kompas vir my, so ek sê die drie, ja, dit was vir my, wat my laat besef, wat my anders dink, want hulle was nog toe allemaal jong geweest. Ek ben Antjie Krog was nie veel ouder as ek, is het gedig as een schoolkind, en hulle het my net laat besef, jy kan in Afrikaans op een andere manier skryf, en ook, jy weet, hulle was, ja, hulle was cool. Breiten was so mooi. Ja, ja, natuurlijk. En so, jy weet, is die ding, was net so anders, en hulle goed was modern, en ja, ja, so. En André Brink, natuurlijk, wat ek nou spot daarmee, maar jy weet, dat jy oor seks kan skryf in Afrikaans. Jy weet, verskillend gelees. So, ja, hulle het rarig my wereld opgemaak. Jy weet, ek het minister, dit is ook minister die tijd toe ek Shakespeare ontdek het, wat ek, ons het gedoen op school, en jy verstaan maar min, jy het die Freak Romeo en Juliet gesien, maar iwers in die jaar het ons, The Tempest was ons voorgeskrewe werk, en ons het Johannesburg toe gegaan om te gaan kyk. En iwers terwijl ek die toneelstuk gekyk het, het iets vir my opgegaan, en ek het begin, Shakespeare het vir my opgegaan, en ek het begin waardeer, ek kon het verstaan. Want tevore het ek weet vast, ek kyk in die moeilike taal, maar dan is ons een sleutel. Griet skryf sprookie, 1992, Baghol sukses. En nou moet jy as skrywer die boek opvolg met iets. En dit is toe nou dinge van 'n kind. Maar was daar baie druk op jou tydens die skryf van hierdie boek? En was jy bewus van die druk om na Griet met iets voor in dag te kom wat Griet waardig is? Ja, ek het dus hoekom ek helemaal een ander pad gekies het. Want ek kon Griet kom weer geskryf het, wat ek wel baie later geskryf het, toe ek al helemaal weggekom het van Griet, of ek kon een soortgelijke story skryf, en in een sekere sin was het miskien nie so'n slim career move, wat my oorseese beroep betref nie, want daarna het bijvoorbeeld die Franse uitgewer van Griet recht het my gesê, nee, maar hulle stel nie belang in die story nie, hulle wil een story hee soos Griet. En het is heel tomal iets anders, en toe kom ek met wegkom kans, dat weer iets anders is, maar vir my, dit is nou maar ook daai, sê ek maar, aspris ding in my self, ek wou nie die selle boek oor en oor skryf nie. Jy soek iets anders, ek wou, en ek dink ek sal myself helemaal lam geleid, of dat vastgevang het, en jy weet, Griet kom weer, en Griet kom weer, en weer, en Griet probeer weer, kom, sê kan nie meer kom nie, en so aan en aan, tot ek uiteindelik, so ek het besluit, ek gaan wegbreek daarvan, en ek wil iets anders doen. En dit is op een manier amper meer, hulle sê baie keer is jou eerste boek baie autobiografies, en in sekere sin is hierdie in een, ek het weet nie sterk, maar altyd sikke goeikies in een gritte sal seker, maar hierdie is miskien meer autobiografies in die sin van my jeugjare, jy weet. Nie dat die karakters, die side karakters, my kamermaat het nie verwachtend geraak en so nie, maar daai van hoe ek gevoel het om 'n tiener te wees. Jy is een van die min skrywers wat reguit sê hoe sleg dit soms is om te skryf. Dit is regtig soms net nie lekker nie. Sê hulle die ander dit nie? Party sê dit, maar ek dink ek het net in die afgelope tyd 'n klomp plekke gelees waar sê dit is nie lekker nie, julle is nie lekker nie en is so 'n verligting om klaar te maak. Maar ek het gewonder of jy vir ons net daai nie lekker nie 'n bietjie kan beskryf, kan lewendig maak. Wat is daai nie lekker nie? Dit is 'n, weet jy Bibi, dit is 'n verslawing. Verslawings is nie lekker nie. Ek kan dit nie duideliker stel as dit nie. Mens raak verslaaf aan goed. Okay, ek is verslaaf aan sjokolade ook. Dit is lekker. Maar saak nie. So verslawings kan seker ook, maar nee. Dit is want jy kan nie anders nie. Jy kan nie daarsonder lewe nie. En dit is nie lekker in daai opsig nie, maar dit is daai vir my elke enkele dag van my lewe om te gaan sit voor die rekenaar in daai leeskerm, dat is niks. Dit is nie, journalistiek skryf is my anders, want jy begin met iets. Of nie fiksie. As ek rubrieke skryf, daar is iets. Jy het een idee en raad, iemand sê vir jou skryf hier oor een story en jy begin met iets. Dat is niks as jy een roman skryf. Alles moet jy uitdink. Jy moet die karakters uitdink. Jy moet dink wat met hulle gebeur. So, dat is niks. En dan elke enkele dag sal ek alles op aarde doen. En dit het ek al gesê, jy miskien dat weet. Ek sal elke bed in die huis opmaak, ek sal vir die kat 10 keer kos gee, ek sal nog een kopie koffie gaan drink, elke enkele dag in my leven, net om nie daar te gaan sit en in die gang te kom nie. En dit is, maar as ek eerst daar in, dan kom die verslaving ding, en dan kiks in, en jy weet, en dan gat ek, en dan is het weer moeilik om op te staan. Is jylle kat baie vet? Nogal! Dit is gelijk
regte ou plaaskat. Ek mag my oefening kry. Ja, wat genoeg oefening kry, ja. In die dinge van 'n kind skryf jy op 'n plek oor die bloedige warm land waar politiek altyd belangriker is as boeke. En dit het duidelik nog nie verander nie, selfe storie. Ek het net gewonder, hoe het jy gedink, op watter maniere verbeel jy jou, sal die wêreld ten goede verander wanneer ons wel boeke belangriker ag as politiek? Jy weet, ek dink, ek kan my klein bietjie voorstel, want ek dink nie reg oor die wêreld is dit seker maar ongelukkig so, dat boeke dat nie so belangrik is soos politiek nie, en meer nie so belangrik raak soos flieks en so en al en ander dinge nie. Maar ek dink, om in Europa te woon, kan jy toch, is daar toch een plek waar mense meer lees. Maar miskien so eenvoudig dat die weer slechter is, het ek al per tyd keer gedink, wat jou dwing om meer te lees. En ek dink, iewers in die boek sê Mart ook, nou verstaan ek hoekom die mense, wat sy langs die swembad lê en sy sweet en sy probeer lees, die seks tonele en Andrei Brink se boek soek sy, en sy sê, nou verstaan ek waarom die mense in Europa meer lees as die mense in Afrika. So, dit is sadly, dink ek maar eindelijk oorals oor die wêreld. Mense kan jou verbeeld dat ons allemaal baie slimmer sou gewees het, as ons meer gelees het. En dan sou ons nie so baie oorlog gemaak het nie, want jy weet, ek kan boeke gelees het. Samarita, jy reis baie vir jou werk. En jy kan nie altyd by die huis wees nie. En daar is toch mense wat sê, jou huis is waar jou hart is, jou huis is waar jou boeke is, jou huis is waar jou bed is. Maar waar is jou huis in Suid-Afrika? Waar bly jy as jy hier is? Ek is nogal 'n paar vriende by wie ek gereeld bly. En byvoorbeeld, hoekom ons hier is, by Zitsies, as 'n besitsman, sy het 'n gastehuis. Ek probeer hier bly as ek in Johannesburg kom. Ek is gewoonlik meer in die Kaap as in Johannesburg, maar as ek hier kom, en dis nou ook wat so lekker is, dat Elsie Besitsman ook in ons movie speel in Kaukoskat. So, ja, nee, dis baie lekker. Kom ons kyk nou na jou lewe as 'n reeks affairs met boeke. Watter affair met 'n boek is die langdurigste, die boek wat jare lank al by jou bly? Weet jy, ek hoop nie dit klink nou pretentious nie, maar The Collected Works of Shakespeare, dit is letterlik langs my bed. En dus ek sê, ek was 'n jong kind gewees toe ek Shakespeare ontdek het, en dit is iets wat ek altyd na kan teruggaan en teruggaan. Size matters. For life. Size matters. So ene, so van alles, greedy. En buiten nou vir daai lekker vet boek, watter affair was die stomerigste een, wat jy vir ewig sal onthou vir daai gevoel? Dit is nou 'n moeiliker ene. Seker, ek is een romantiese meisje eindelijk, jy weet. Ek onthou nie so die Erika Jonge en so nie. Ek onthou gedigte. Okay. Breit en breit en wacht. Dit is uitstekende kiese. En dan laastens, wat is die affair wat die grootste impact op jou leven gehad het? So vir op die lang duur. Dit is nou nogal een moeilike ene. Jo, nou moet ek een boek wat my op die lang duur beïnvloed het. Sjoe, ek dink dis 'n Franse vrouenskrywer, Simone de Beauvoir, The Second Sex. Dit het ek gelees toe ek baie jong was, en daar is baie dinge daarin wat ek nou nog ingloos. Nou is het tyd om behoorlik onder die lakens in te klim, en ek wil weet, kom ons sit, bietjie privaat uit vir die volgende vraag. Goed. Is jy 'n monogame leser wat een boek op 'n slag lees, of is jy 'n Willemeisie wat sommer 5 boeke op 'n slag weet te vat? Weet jy, my boeklewe werk anders om as my sekslewe. Ons het allemaal begin as Willemeisies, en dan het ons nou wel, my ouderdom het ek baie monogaam geword, of baie lang, o jy ook. Absoluut. En met boeken werk het nou anders om. Met boeken, ek het altyd net een boek op een slag gelees, en ek was so, en nou denk ek, jy weet, so baie om te lees, die tyd raak min. En nou is ek geneig om meer as een boek op een slag te lees. En met groot genot en sonder om enigszins skuldig te voel. Behalwe sommige boeke, denk ek so sommige lovers, kan jy net een op beslag doen. Vereis al jou aandag. Dit vul jou met soveel genot dat jy net een kan doen. Ek verstaan dit.
So kan ons net vinnig praat oor die laaste boek wat jy gelees het. As jy nou vinnig sommer dink, die karakters daar, en as jy een van die karakters uit die boek kan uithaal en vir daai karakter aandete te maak, wie is die karakter en wat sou jy vir hom of haar voel? Dis nou baie snaaks jy dit vra, want ek het toevallig, ek dink ek het op Facebook selfs gesit, ek het pas A Golden Oldie gelees van Anne Tyler. Dinner at the Homesick Restaurant, wat gaan oor kos maak, en daar is 'n karakter wat heel tyd mense voer, die Tal Ezra, ne? Die seun. En ja, ek dink ek sal nogal vir hom 'n bietjie so lekker, soos 'n, hy hou van soul food, hy voer die heel tyd aan die mense, en ek sal vir hom soos 'n lekker Provençalse ratatouille of 'n pisto soup of so iets wil maak. Soos a, ja, miskien, ja, maar net, soos a, ja, is meer soos om vir iemand iets te gee wat het gaan waardeer, ja. Met liefde. Heel laaste vraag, lees jy ooit in die bed en wat se type boeke wat jy bed doen? Alles, ek vat alles bed toe, ek sê. Nee, ek lees elke aand van my lewe, ek kan nie aan die slaap braak as ek nie 'n boek gelees het. En gelukkig is ek getroud met 'n wonderlike man wat ook lees. So, jy weet, ons is, dit is nie 'n probleem nie. Partykeer lees hy langer as ek. Maar ja, as dit kom by wat ek bed toe vat, waarmee ek besig is, dan is ek nie kieskeurig nie. Wat ek lekker lees, vat ek bed toe. Maak dit my losbandig. Glad nie. Ek dink dit wys net jy het 'n goeie lewenskeuse gemaak. Trou met 'n man wat lees.